Nou hierdie selfde ou politikus het gesê omdat hulle prioriteite net wraak en uitwissing van die blankes is. En luister wat word daar gesê op die platforms: "Kill the farmer, kill the boer. We haven't called for the killing of the whites yet." Omdat hulle prioriteit wraak en uitwissing van die blanke is, sal so 'n ineenstorting van die ekonomie en wet en orde met groot bloedvergieting en geweld gepaard gaan. Ons moet ons voorberei vir wanneer al hierdie dinge in duie stort. En ons sien hoe dit rondom ons in duie stort. Ons sien hoe alles tot niet gaan. Ons ervaar dit. Maar steeds soek ons die oplossings op ander plekke. So duidelik het dit uitgekom in Donderdag aand se gesprek. En ek herhaal dat ons nie daardie tipe van visioene van siener gebruik om enige beplanning mee te doen nie. Ons doen 'n beplanning, maar wanneer dit begin uitspeel soos wat ons dit beplan het en die dinge begin waar word wat daar gesê en voorspel was, dan gaan staan die hare in 'n mens se nek regop. En dis belangrik om hierdie goed te onthou. Dat ons daarvan kennis dra.